Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir 'n pragtige oggend soos hierdie, waar ons net weer eens ons harte kan oplig tot U. Here, ons is so dankbaar om te kan besef dat U nog steeds saam met ons is. Ons is dankbaar om te kan besef dat ons nog lewe en dat ons die wete het dat U die een is wat vir ons hierdie lewe gee. Vader, in hierdie oggend is het vir ons so voorreg om ons knie voor U te buig, ons oë te sluit en ons gedagtes op te lig tot U. Dis vir ons 'n voorreg om te kan besef dat U ons God is en dat ons U wil aanbid en dat ons ons hele wese wil oorgee en oorlewer aan U. Want U verdien elke oomblik van lof en eer ten alle tye. Ons Vader, dankie vir dit wat U vir ons beteken. Dankie wat U vir ons gedoen het en nog steeds vir ons doen. Ook dankie vir dit wat U nog vir ons gaan doen. En in hierdie oggend is dit vir ons 'n voorreg om net ons gedagtes te rig op U woord en op U. En mag dit wees dat hierdie boodskap vanoggend ons harte en gedagtes so rig dat ons lof en ons eer nooit sal ophou teenoor U nie. En dat ons aanbidding tot U 'n dieper verhouding sal bring tussen ons en U. En dat U altyd deur verheerlik sal word, tot in ewigheid. Ons bid en vra dit, U asseblief, die wat luister vandag na hierdie boodskap, dat U hulle sal seën en dat U deur die Heilige Gees naby hulle sal wees, dat U hulle sal voer, hulle sal voed met die brood van die lewe, en dat die Heilige Gees hulle sal oplig en versterk, en dat hulle binneste opgerig sal wees, staande sal bly, selfs in moeilike tye. Maar in hierdie dag bid ons dat hierdie Sabbat spesiaal sal wees vir elk ene wat nie net na hierdie woord luister nie, maar wat hulle geharte en gedagtes oprig na U. Here, raak ons aan vandag. Seën ons met U teenwoordigheid. Is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Goeiemôre aan elkeen van U vanoggend en ons hoop en bid dat U 'n wonderlike Sabbat saam met ons sal hê. Mag die Here u ryklik seën terwyl u gedagtes op die woord gaan fokus en gaan toelaat dat die Heilige Gees ook u binneste in die gedagtes aanraak en u sal oplig van daar waar u is. U sal nader trek na die Vader toe en dat hy sy arms om jou sal vou, dat jy sy teenwoordigheid sal voel. Is my gebed vir elkeen van u wat hierdie diens vanoggend luister en ook bywoon. En ons bid vir u. Ek weet dat tye nog nie heeltemal terug is na normaal nie, maar ons is dankbaar vir die bietjie meer vryheid wat ons gekry het om te kan beweeg en te kan dien en te kan aanbid en te kan tyd saam met mekaar spandeer. En ek hoop dat u ook geseend is om weer saam met u gesin te kan wees, saam met die familie te kan wees, die groter familie. En dan ook vir herinner dat ons eredienste is weer aan die gang. U is welkom om ook saam te aanbid by die kerke. Ek weet baie van die gemeentes in Pretoria is weer oop en dinge gebeur weer. Die getalle is nog steeds 50, ons hoop en bid dat ons president binnenkort vir ons weer die getalle sal oopmaak, dat ons bietjie meer mense by mekaar kan kom. En ons hoop dit gebeur ook baie, baie spoedig. Maar andersins bid ons dat die Here u sal seën, terwyl ons hierdie boodskap vandag met u deel. Nou ja, hierdie is die laaste preek of die laaste boodskap wat ek graag vir u bring in ons kort reeksie van 5 boodskappe, wat gefokus was op die protestante beginsels van die solas. Sola Scriptura, Sola Gratia, Sola Fidei, Sola Christo en Soli Deo Gloria. Is natuurlik vandag die laaste boodskap wat ek graag met u deel. Ons het die voorreg gehad om te kyk na hoe die skrif vir ons belangrik was en hoe God se genade vir ons dit moontlik maak om verlossing te kan ervaar en waar ons deur ons geloof reageer op daardie genade en waar Christus die enigste een is wat ons kan vrymaak van sonde, wat ons kan uitlig uit ons ou lewens uit en ons nuwe skepsels maak om saam met hom te wandel op ons pad van verlossing.
En dan vandag is dan die laaste boodskap, soos ek sê, soli Deo Gloria, aan God alleen al die eer vir dit wat hy vir ons doen. Vir dit wie hy is. En ons gaan bietjie daaroor gesels vandag. En mag die Here u seën terwyl ons deur hierdie boodskappe werk en mag u hart opgelig word en nader getrek word aan God. Die eerste skrif wat ek met u wil deel is Jeremia 24 vers 7. En kom ons kyk wat sê dit daar en lees saam met my, blaai in die Bybels, die skrif sal u ook sien op u skerm en kom ons kyk wat sê die Here vir ons in sy woord. En ek sal hulle 'n hart gee om my te ken, dat ek die Here is. En hulle sal vir my 'n volk wees en ek sal vir hulle 'n God wees. Want hulle sal na my terugkeer met hulle hele hart. Dis waaroor dit gaan vandag, is dat ek en jy na God sal terugkeer met ons hele hart. Dat daar nie iets is wat ons gaan terughou of weerhou om ons alles en ons volheid vir hom te gee, ons hele volkome mens wees oor te gee aan hom. Die oomblik as die Bybel vooral in die Ou Testament praat van hulle hele hart, as jy die Here lief het met jou hele hart, dan sal hy homself in jou openbaar. Die hele hart beteken dat jy as 'n ten volle ingesluite mens, wie jy is, alles wat jy het en is, oorgee aan die Here. Dit gebeur soms dat ons so vasgevang raak in ons daaglikse lewens, dat ons heeltemal vergeet van hierdie belangrike diepte verhouding wat God na ons smag. En hy wil ons hê, hy wil saam met ons wees. En as hierdie vers wat vir ons sê, dat God vir ons 'n hart sal gee. Hy gaan die harte van klip verwyder en hy gaan vir ons 'n hart van vlees gee. Hy gaan terugplaas in ons wat daar moet wees, dat ons 'n liefde vir God sal ontwikkel en dat ons nader en nader aan hom sal wil beweeg in alles wat ons doen en alles wat ons is. Is dit die begeerte om God so te dien dat hy jou eerste en jou alles sal wees? Was dit dalk so gewees in die verlede? Het jy hom dalk reeds so gedien in die verlede en dat het dalk miskien by die punt gekom het en jy het so bietjie afgestomp geraak, bietjie te familiaar geraak met die Here, 'n bietjie te algemeen betrokke geraak by godsdiens, dat jou ware liefde vir God afgekoel het? Wel, God sê hier, ek sal vir hulle hart gee wat my ken. 'n Hart van vlees, wat my lief het. En dit is wat God vir ons wil doen. Ek en jy het nodig om hom toe te laat. Maar wat het dit dan te doen met aan God alleen al die eer? En dis waarna toe ons beweeg vandag. Ek en jy is geskape wesens. Ons is sondaars in hierdie wêreld en ons het gekies om ons lewens oor te gee, ons ou mens af te sterf in die doopbad en terug te keer na God toe waar ons behoort te wees. En die oomblik as jy daai keuse en besluit in jou lewe gemaak het, het jy die voorreg om sy kind genoem te word. Want deur sy genade, Christus se offer aan die kruis en jou geloof, kan ons terugkeer na God toe en sy kinders word. Sy kinders bly vir altyd en vir ewig. En dan bring dit jou en my by die plek en die punt waar ons in ons lewens moet besef dat die God wat ons aanbid verdien die lof en die eer wat ons aan hom moet gee. Hy verdien dit. Hy's waardig om geloof en prys te word. Hy's waardig om aanbid te word. Hy's waardig om jou hele hart en alles van jou te ontvang. Hy's waardig om jou Vader te wees. Jou God. Jou geliefde. Jou broer. Jou alles. Loof God wat die hemel en aarde geskaap het. Loof hom wat die heelal in stand hou. Loof hom wat homself ontferm oor sondaars soos ons. Loof hom wat homself gegee het vir my as 'n sondaar. Hy het homself gegee en hy is gekruisig aan 'n kruis as 'n soenoffer. Hy is regverdig gemaak. Hy is regverdig genoem. Hy is die regverdige en deur sy regverdigheid het hy my regverdig gemaak deur sy seun se offer. Daarvoor kan ek nie ophou om hom te loof nie.
Loof hom wat omgee vir elke mens en dier en plant, vis en voel. Loof hom wat voorsien en sorg vir sy skepingswerk elke dag. Loof hom vir die goeie werk wat hy in jou begin het en ook in my. En loof hom vir die goeie werk wat hy beloof om klaar te maak tot aan die einde toe, binne jou en binne my. Loof hom, want hy kom weer terug om al sy kinders te kom haal. God het al, verdien al die lof en eer, wat ek en jy as mens aan hom kan gee, en nog meer. Inteendeel, ek en jy kan nie genoeg om loof en prys nie. Hier is 'n uitnodiging uit die skrif wat ek graag vir jy wil lees, 'n uitnodiging vir elkeen van jy, om weer eens jy knie te buig voor 'n God, wat ons lof en eer en ons aanskouing, ons aanbidding verdien. Lees saam met my 1 Kronieke 16 vers 23 en 6 tot 36. Sing tot eer van die Here, o ganse aarde. Verkondig sy heil van dag tot dag. Vertel onder die nasies sy eer, onder al die volke sy wonders. Want die Here is groot en baie lofwaardig en hy is gedig bo al die gode. Hier is amper 'n voetnota, hoor wat sê hy vers 26, want al die gode van die volke is afgode, maar die Here het die hemele gemaak. Dit is wat ons God skei tussen die mensgemaakte gode en wie hy is, die skepper God. Majesteit en heerlikheid is voor sy aangesig, sterkte en blydskap is in sy woonplek. Gee aan die Here, o geslagte van die volke, gee aan die Here eer en sterkte. Gee aan die Here die eer van sy naam, bring offers en kom voor sy aangesig, aanbid die Here in heilige gewaad. Beef voor sy aangesig, o ganse aarde, ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie, as gevolg van God. Laat die hemele bly wees en die aarde juig. Laat hulle onder die volke sê, die Here is koning. Laat die see en sy volheid bruis. Laat die veld juig en al wat daarin is. Dan sal die bome van die bos jubel voor die aangesig van die Here, want hy kom om die aarde te oordeel. Loof die Here, want hy is goed. Want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En sê, verlos ons God van ons heil en versamel ons en red ons van die nasies, dat ons u heilige naam kan loof en ons beroem in u lof. Geloofd sy die Here, die God van Israel, van ewigheid tot ewigheid. En die hele volk het gesê, jy kan het saam sê, amen en prys die Here. Pragtige gedeelte, 'n uitnodiging vir elkeen van ons om vandag net weer eens ons harte en gedagtes op te lig tot God en te fokus op hom, want hy is waardig om al die lof te ontvang, al die eer wat hom toe kom. Hy is waardig om aanbid te word. Maar die vraag vandag is heel moontlik dalk in u gedagtes, waarom moet ons God loof? En ek kan ook vir u vra vandag, waarom loof jy enige iemand? As jou kind goed gedoen het op skool, akademies presteer het, gaan jy stil bly? Nee, jy gaan spog en jy gaan lof bring vir jou kind, want hy het goed gedoen, of sy het goed gedoen in haar akademie. As hulle goed doen in sport, gaan jy hulle loof en sê, my kinders is goed, hulle is sterk sportsmanne en vrouens. As jou kind musikaal is, gaan daar lof wees vir jou kind. Want die talent word beoefen en die kind word versterk. As jou man goed is, moet jy hom ook loof. As jou vrou goed is, moet jy haar loof. Dit is belangrik. So nou en dan moet ons bietjie lof gee aan mekaar en lof bring vir waar dit waardig is en waar dit toekom. Dit is maklik om 'n kompliment te gee
en iemand te sê, joh, maar dit is wonderlijk dat jy so goed is in wat jy doen, dit is fantastisch dat jy dit so kan doen. Ja, en dit is wat ons moet doen, ons moet lof bring. Maar vir wat bring ons die lof? Dit is omdat hierdie persoon een specifieke daad verrig het, of oor die algemeen dalk een karakter eienskap het, wat uitstaan bo alle ander. Dan loof ons hulle, ons prys hulle. Maar is dit nie dieselfde rede waarom ons God moet loof en prys nie? En ek denk vandag, dit is die antwoord. Daar is specifieke redes waarom ons God moet loof en prys. Een van die redes is in Psalm 92 vers 2 en vers 3. En hoor wat sê dit, dit is goed om die Here te loof en tot eer van sy naam psalms te sing. O Allerhoogste! Om in die môre die goedertierenheid te verkondig en die getrouheid in die nachte. Hierdie is belangrijk dat ons moet besef wat David hier voor ons wil sê is, dit is goed om die Here te loof. Dit is een goeie ding om te doen. Dit is goed om die Here te loof en sy naam psalms te sing en Allerhoogste God te dien en te aanbid. Wanneer laas het jy daar in jou binnenkamer net lof en eer aan God gebring? Ek praat met myself hier vandag, want ons is so dikwels net afhankelijk van dit wat God vir ons moet doen. Hy is my kersvader, my genie in die lampie wat ek net moet wryf en hy kom en hy geef my die wense wat ek moet doen. My spaarwiel, wat ek net uithaal as ek om nodig het. Hartseer. Maar is het nie maar ons as mens is nie. Ons is so gerad, dat wanneer het goed gaan, vergeet ons om dankie te sê, en wanneer ons om nodig het, dan hardop ons vinnig naar die Here toe, help, help, asseblief, gee, voorsien, verzorg. Maar die oomblik, wanneer jy jou gedagtes oplig, bo jou nood en jou behoefte van God, en jy begin om te loof en prys, wil ek vir jou sê, sal God voorsien in al die res. Het is nie nodig om bekommerd te wees oor jou situasie nie. Ja, ons is mens. Ons sukkel met sekere dinge en aspekte in ons lewens. Ons sukkel selfs met ons eie geestelike lewens. Maar ek wil vir jou vandag raad gee, geliefde broer en sister, geliefde kind van God, die oomblik as jy jou aandag vestig op lof en eer tot God, sal al die ander plekkies volgemaak word. Soek eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en al die andere dinge sal vir jou gegee word. Hierby wil ek nie vir jou sê prosperity gospel preek nie. Nee, dis nie wat ek wil sê nie. Ek wil net vir jou sê, wanneer jou focus op die rechte plek het, sal jy besef dat God alles het en kan gee wat jy nodig het. Hy sal al jou behoeftes vervul. Al is het nie die behoefte wat jy in die begin gehad het nie, maar die oomblik as jou focus op God kom, gaan die behoefte verander. Want baie keer is ons selfsugtig, baie keer soek ons net iets vir ons eie gewin, of vir die verkeerde rede. Dit is belangrijk as jy jou focus plaas op God. Dit is die psalm wat vir ons sê, ek lig my oog op naar die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Het David gebid. Hy kyk bo sy situasie uit en hy kyk op na die berge, boontoe, na die Here se kant toe en sê, Here, waar gaan my hulp vandaan kom? En hy antwoord homself in die volgende vers en sê, my hulp kom van die Here wat hemel en aarde geskape het. Geliefd is die God wat alles gemaakt het, denk jy nie dat hy ook jou probleem kan uitsorteer nie? Hy kan. Denk jy nie dat diezelfde God jou kan versterk en oplig? In elke situasie omstandighede. Ja, hy kan. So die rede is dat ons hom kan loof en prys. Sy goedertierenheid is in die ochend beskikbaar vir jou. Sy getrouheid in die nacht. Psalm 147 vers 1. Loof die Here, want het is goed om ons God te besing. Ja, lieflik. Een loflied is gepas. Dis nou, dis die tyd wat ons nodig het om hom te loof en om te prys, want dis gepas. Dit hoort so, dis die regte ding om te doen. Dis wat David vir ons probeer sê, moet nie uitstel nie, al voel jy, oh Here, ek kan nie, ek is so plat geslaan deur hierdie situasie, lig jou gedagtes op tot God, bring hom lof en eer, en jy sal sien wat God vir jou kan doen. En ek hoop jy gaan vir ons kom vertel van die getuienis wat in jou leven gaan bring. Die wonderwerke wat kan gebeur.
Lig op jou gedagtes tot God, want is lieflik en gepas. Sy karakter en sy dade is die rede waarom ons om loof en prys. Psalm 138 vers 5 en 6 geef vir ons hierdie prachtige gedeelte deur en sê, en hulle sal sing van die wee van die Here, want die heerlijkheid van die Here is groot, want die Here is verhewe, nogtans sien hy die nederige aan, en die hoogmoedige ken hy uit die verte. Kyk wat sê dit hier, hulle sal sing van die wee van die Here, die wee van die Here. Met ander woorde, jy moet iewers al met God te doen gehad het, jy moet iewers al in een verhouding opgebouw het saam met hom. Jy moet hom kan loof, jy moet hom kan prys, jy moet hom kan aanbid, want jy ken hom, jy weet wie hy is. Jy het al met hom te doen gehad op soveel plekke en maniere, en die pad wat jy gewandel het saam met God, het jy hom ervaar en gesien, dat het is wie hy is. Hy is wie hy sê hy is. En hy gaan wees wat hy beloof om te wees. Dis hoekom dit goed is om hom te aanbid. Want die Here is verhewe, maar nogtans sien hy die nederige aan. Dis die gesindheid van die aanbidder om nederig te wees. Want die oomblik as jy jou lof en eer tot God oplig, bring jy jouself in 'n posisie waar jy jouself verneder, want jy besef, jy kan nie, jy is nie, jy gaan nie, jy is nie, dit is nie moontlik vir jou nie. Maar jou vertroue is op die een vir wie jy die lof en die eer bring. David en Silas daar, David en Paulus en Silas wat daar in die tronk was, was toegesluit vir hulle geloof, vir die werk van die evangelie. En wat het hulle gedoen? Hulle het gesing. Hulle lof en eer het opgegaan deur die tronkselle, deur die paleis of waar ook hulle was, het die mense gehoor hoe mense wat toegesluit sit met ketangs om hulle lyf in hierdie muf, nat omgewing waar hulle toegesluit is, sing hulle lof en eer aan hulle God. Maar waar is hulle God? Waarom bevry hy hulle nie? En is net daarna, maak die Here die tronkselle oop, hy laat die ketangs afval. Die Here kan enig iets moontlik maak as ons gedagtes tot hom rig. Haal dit af van jou situasie en jou probleem en jou uitdaging. Plaas jou geloof op God, jou gedagtes op hom. Want hy alleen verdien al die eer. Psalm 145 vers 3, die Here is groot en baie lofwaardig en sy grootheid is ondeurgrondelik. Hy is lofwaardig. Sy grootheid is ondeurgrondelik. Spreek van sy karakter, wie hy is. Sy wysheid, sy krag, sy goedheid, sy genade, sy getrouheid, sy reddingsdade, sy belofte, sy vergifnis, sy voorsienigheid. Dis wie hy is. Hy is 'n God wat omgee, 'n God wat belangstel, 'n God wat wil bywees met jou, saam met jou, in jou. Deur jou. Dis wie hy is. Ons het 'n opdrag om hom te loof. Psalm 148 vanaf vers 1. Halleluja! Loof die Here uit die hemele, loof hom in die hoogstes. Loof hom al sy engele, loof hom al sy leerskare, loof hom son, maan, loof hom alle ligtende sterre. Loof hom hoogste hemele en waters wat bo die hemele is. Laat hulle die naam van die Here loof, want hy het bevel gegee en hulle is geskape deur die spreek van sy mond, die woord wat uitgegaan het. Loof hom. Vers 6, en hy het hulle in stand gehou vir altyd, vir ewig. Hy het 'n wet gegee wat geen een oortree nie. Loof die Here van die aarde af, groot seediere en alle dieptes, vuur en haal, sneeu en damp, stormwind, wat sy woord volbring, berge en alle heuwels, vrugtebome en alle sederbome, wilde diere en alle vee, kruipende diere en gevleelde voels, konings van die aarde en alle volke, vorste en alle regters van die aarde, jongelinge en ook jonge dogters, oues saam met jonges. Laat hulle die naam van die Here loof,
Want sy naam alleen is hoog. Sy majesteit is oor die aarde en die hemel. En hy het 'n horing vir sy volk verhef, 'n roem vir al sy gunsgenote, vir die kinders van Israel, die volk wat naby hom is. Halleluja. Is dit nie prachtig nie? Die beskrywende woorde, die opdrag wat daar gegee word vir elke liewe iets, skepsel wat asem het, is 'n opdrag. Is 'n opdrag. Daar is ook 'n waarskuwing. Daar is 'n waarskuwing vir ons wat dalk nie in opregtheid die Here aanbid nie. Jesaja 29 vers 10 tot vers 14 is 'n gedeelte wat ek raak gelees het en dit het my so bietjie skrikkerig gemaak. Maar hoor wat sê dit, dan sê jy vir my wat jy daarvan dink. Want die Here het oor julle uitgegiete gees van diepe slaap en hy het julle oë die profete toegesluit en julle hoofde en die sieners toegebind. So het dan die gesig van al hierdie dinge vir julle geword soos die woorde van 'n verseelde boek wat hulle gee aan iemand wat kan lees. Met die woorde, lees dit toch. Maar hy sê, ek kan nie, want dit is verseel. Of hulle gee die boek aan iemand wat nie kan lees nie, met die woorde, lees dit toch. Maar hy sê, ek kan nie lees nie. Kyk wat sê vers 13. En die Here het gesê, omdat hierdie volk naderkom met hulle mond en my eer met hulle lippe, terwyl hulle hart ver van my hou, sodat hulle vrees vir my 'n aangeleerde mense gebod is. Sjo, kan dit wees dat ons as mens aangeleer het om te sê wat ons moet sê? Kan dit wees dat ons die Skepper God so kan aanbid dat het aangeplak is? Dat ons die regte ding op die regte tyd sê, dat ons sal sê wat gehoor wil word. Ek weet nie of jy al dit mee te doen gehad het nie. In berading het ons baie keer met mense te doen en dan sê hulle al die regte dinge wat jy wil hoor. Maar het is belangrijk om te luister na dit wat nie gesê word nie. Want dit wat nie gesê word nie, is dit wat weggesteek word. En is dieselfde wat God vir ons hier probeer sê, moenie net maak of jy my aanbid nie, moenie net sê wat jy dink ek wil hoor nie. Dit moet uit jou binneste uitkom, dit moet uit jou hart uitkom, dit moet eerlik wees en nederig. Dit is wat God wil hê van jou en my. Daarom sal ek voortgaan om wonderlik te handel met hierdie volk, wonderlik en wonderbaar, en die wysheid van hulle wyse manne sal vergaan, en die verstand van hulle verstandige mense sal wegskuil. God gaan ons leeg maak, as ons nie ons aanbidding en opregtheid van hart doen nie. Hy gaan ons tot niet maak. God soek opregtheid. En toe ek het lees, toe dink ek aan die huwelik. Want as jy kyk na die huwelik, sê nou maar ek sê vir my vrou, ek is so lief vir jou, maar ek bedoel dit nie. Ek sê dit maar net elke dag, ek is lief vir jou, ek is lief vir jou, maar my gedrag getuig nie daarvan nie. En sy kan ons agterkom of ek nou net sê wat sy wil hoor ek moet sê. As ek nou reg is, ek dit so sê. Ons vrouwens is nie dom nie, sy gaan weet, jy sê dit maar net as 'n gewoonte sê ding. God is precies dieselfde. Hy wil hê ons moet opreg wees in wat ons sê. Jou hele wese moet getuig van jou liefde vir jou vrou. Jou hele lewe moet getuig van jou liefde vir jou man. Dis huwelik, dis 'n gesonde huwelik. Jy moet jou alles vir jou man gee, jy moet jou alles vir jou vrou gee. As jy 100% gee en sy gee 100%, dan gaan almal gelukkig wees. Maar jy moet alles gee, voluit in die huwelik wees. Maar dis dieselfde met die Here. Ons kan nie net terughou en wegsteek en sê, ja, oh, prys die Here, loof die Here. Nee, hy soek nie aangeplakte lof nie. Dis 'n koneksie met jou hier binnenkant wat die Here wil hê. Hy smag daarna, hy begeer dit, hy waardeer dit.
Daar is voorspel al in die Nieuwe Testament, waar Jezus in Johannes 4 vers 21 met die vrouw by die put begin gesels. En hoor wat sê hy vir haar op een stadium. Vrouw, glo my, daar kom een eer wanneer jylle nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem die Vader sal aanbid nie. Jylle aanbid wat jylle nie weet nie, ons aanbid wat ons weet, want die saligheid is uit die Jode, hy praat van homself. Hy praat van hy, wat Christus die Messias is, kom uit die Jode. Hoor wat sê in vers 23, maar daar kom een eer, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid. Want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees, en die wat hom aanbid, moet in gees en waarheid aanbid. Raak ontslaaf van aangeplakte lof en eer. Versterk jou verhouding met God, leer wie hy is, leer hom ken, verstaan hom beter, deur sy woord te studeer en tyd met hom te spandeer. Weet wie hy is. En jou lof en jou eer gaan verander. Jou gebede gaan aangepas word. Jou hart gaan nader kom in God. En daar gaan 'n verskil wees. Wil afsluit met hierdie aanmoediging vanoggend vir elkeen van u. Maak gerus die Bybels oop by Psalm 150 vanaf vers 1. En dis vir my seer sekerlik een van die mooiste psalms wat geskryf is om my en jou te laat verstaan waarom God lof nodig het. Waarom ek en jy ons aandag en ons gedagtes tot hom moet rig. En lees saam met my van Psalm 150 af. Halleluja, loof God in sy heiligdom. In sy heiligdom. Dis net Godse kinders wat gaan weet wat die woord heiligdom beteken, want heiligdom, sy symbool, sy hele rede waarom dit bestaan het, was vir wat? Vir my en jou verlossing. Dis die symbool van die heiligdom. Is waar die oud-testamentiese volk moes kom en 'n lam bring vir hulle sondes wat moes sterf en daardeur is daar 'n proses en 'n ritueel gewees waarby daar bevryding en verlossing van sondes kon kom vir die Israeliet. Die heiligdom is waar God homself bevind het, is waar God alles in plek gesit het vir die mens om verlossing te ervaar. In die oomblik as hy sê, loof God in sy heiligdom, dan beteken het, dis die wat weet wat het beteken. Jy weet, is die God van jou verlossing wat jy loof. Die God wat jou gered het uit jou sonde het, wat jy aanbid. Sy mense, sy volk, sy kerk, sy bruid, wat hom moet loof. Hy gaan verder, loof hom in sy sterk uitspansel. Die Engels praat van in the firmament of his power. Is nie net sy mense nie, is nie net sy kerk of sy bruid nie, maar die Here uitspansel daar buite, die heel al. Alles daar buite wat ek en jy nie ken nie, moet die Here loof en hom prys. Moet lof bring tot hom. Vers 2, loof hom oor sy magtige dade. Ons het reeds dit aangeraak, want wie God is, die rede waarom ons hom aanbid is vir dit wat hy gedoen het. Ons het gesien wat hy gedoen het, ons het ervaar wat hy gedoen het. Ons beleef sy doen en late dag vir dag. Getuienis op getuienis. Hoe die Here voorsien en mense se behoeftes. Hierdie week wat nou verby was, weer een keer. Ek stuur 'n gewone ou simpel WhatsAppie uit en vra vir ondersteuning. En dan kom daar finansiële ondersteuning vir mense wat behoeftig is. Dis hoe God werk. Hy kyk na sy kinders. Hy is lief en hy gee om. En hy werk deur sy kerk. En dis wat kerk so belangrik maak. Ons dien 'n God wat magtige dade verrig. Nou nog, vandag nog. Hy is die skepper van die heelal, die regverdige regter, die verlosser uit slavernij, die voorsiener aan die mense behoeftes, die een wat voldoen aan sy eie beloftes, die beskermer, loof hom na die volheid van sy grootheid. Loof hom. Moet nie terughou nie, moet nie stil bly nie, lig op jou stem, maak dit oop, gee dit vir die Here, want hy verdien elke oomblik daarvan.
Met ons kort en klein tongen probeer ons een machtige wese aanbid. Het is so ver van voldoen af, maar ons moet het doen, want hy verdient het. En hy smag na jou lof en jou eer wat jy bring. Hy is nie net een lof, honger God, wat net daar sit en, oh, aanbid my nie. Nee, het is nie wie hy is nie. Hy het aan jou en my bewys wie hy is. Hy is meer as net een kersvader wat gee. Hy is nie net een genie en een lampie nie. Hy is nie net jou spaarwiel nie. Hy is nog steeds die God wat lof verdien, omdat hy God is. Omdat hy geskep het. Omdat hy een karakter van liefde openbaar aan jou. Hy kon jou en my gemaakt het en ons planeet net daar gegooi het en geloos het en gesê, jy wat, jylle wil ons nou eet van die boom, kry vir jou. Gaan dan op jou eie, jy wil ons nou een ander God kies, gaan saam met hom. Kry vir jou. Maar het hy dit gedoen? Nee. Nee. Nee, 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 hy het ingetree en hy het homself gegee vir jou en vir my. En vir jou, en vir jou, en vir allemaal van ons. Hy het homself gegee as een losprys, om jou vry te maak. En geliefd, as jy dit nog nie kan insien nie, bid ek dat die Heere jou sal, jou oor sal oopmaak, die skille sal afval. Loof hom na die volheid van sy grootheid. Sy grootheid. Onvergelijkbare grootheid. Jy kan op hierdie planeet vir jou een held in gedachte hê, wat miskien hoër hoogtes bereik het as wat enige mens kon, groot dinge gedoen het, groot dinge gespreek het. Jy kan baie helde hê, maar nie een van hulle sal kan kom by die grootheid van God nie. Onvergelijkbaar, unequaled, is die Engelse woord, onvergelijkbaar, uitmuntend, voortreffelijk. En terwijl ek soek vir nog woorde, besef ek, daar is nie nog woorde, ek kry nie nog woorde, wat die grootheid en die onvergelijkbare grootheid van God kan beskryf nie. Hierdie mens van my, wie ek is, is te dom, ek het nie die gedagtes nie, ek het nie die woorde nie. Want hy verdien alles, en hy verdien nog meer as wat ek kan gee. Onvergelijkbaar. Die volheid van sy grootheid. Hy het sy grootheid nie belangriker gesien as die verlossing van die mens nie. Alhoewel hy alles verdien en eindelijk daar hoog en verhewe moet bly en wees, het hy nog steeds homself geen roof geag om aan God gelijk te wees nie, maar het aarde toe gekom om 'n diensknecht te word. Vir jou, vir my. Het is die God wat ons hiervan praat. Hy sit nie net op sy troon, onbetrokke by sy mense nie. Hy is die oorwinnaar oor dood, hy het opgestaan uit die graf, hy het verhewe aan die regterhand van die Vader, bemiddelaar, hoëpriester en regter vir elkeen van ons, wat het nodig het. Hy is die koning en die ruiter op die wit perd, wat weer gaan terugkeer, die bruidegom, die bloedverwante verlosser, kinsmans redeemer, hy het alles gedoen wat jy nodig het om verlos te word. Alles. Waarom bly jy stil? Waarom maak jy nie jou mond oop en loof hom en prys hom nie? Waarom is het so moeilik? Vers 3 gaan verder, loof hom met basyn geklank, loof hom met harp en siter, loof met tamboerijn en koordans, loof hom met snarespel en fluit, loof hom met helder simbale, loof hom met klinkende simbale. En toe ek dit lees, toe denk ek dadelijk aan André Rieu, my vrou is mal oor sy muziek. André Rieu, en as jy sy DVD's kyk, gaan jy sien, hierdie man kan muziek maak, hy is professioneel, en hy doen het oordentlik, en hy vlieg sy eie orkes heen en weer reg oor die wereld, en hulle maak die mooiste muziek. Maar dit is nie genoeg vir my God nie. Dit is nog die minste wat ons kan doen. God smag na jou stem, na jou woorde wat jy uitbring uit jou mond uit, wat uit jou hart en jou gedagtes kom, wat uitvloei na hom en te sê, ek wil u loof en prys vir wie u werklik is. Hy smag na dit. Vir hom is dit soos musiek in sy ore.
Dis nie die instrumente wat die verskil gaan maak nie. Dis nie die klavier en die orgel nie. Nee, dit is God wat geloof en prys word deur sy kinders, wat hulle harte oplig en met eerlikheid en opregtheid om loof en aan prys en bid. Met alles wat ons is. Laat alles wat asem het, alles, ons het dit nou gelees in Psalm, alles wat lewe, dis asof al vir ons permissie gegee word. Dis eintlik alles wat lewe het. Alles wat die vingerafdruk van God dra, sal hom loof en prys. Moet hom loof en prys. Ons is vry om die Here te loof. Ons is welkom om die Here te loof. Ons is eintlik veronderstel om die Here te loof. Elke knie sal buig en bely. Halleluja. Mag God geloof en prys word. Hy moet altyd geloof en prys word. Nooit geforseerd nie. Nooit aangeplak nie. Maar ons is veronderstel om ons verantwoordelikheid en ons plig na te kom, is daarom om hom te loof en te prys so wie hy is. Maar uit vrye wil, wil ek hom loof, wil ek hom prys vir wie hy is. Vir sy magtige dade en vir die God wie hy is. Ons het sover hierdie reis afgehandel met die skrif alleen. Met God se genade alleen, deur jou geloof as gevolg van Christus alleen. Wat is jou reaksie vandag? Wil jy hom loof en prys? En hom alleen aanbid vir wie hy is. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, as ons luister na hierdie woorde vandag en hierdie skrif wat ons gelees het, skiet ons ver kort, Here. Maar toch, hier binnen ons is daar 'n vlam wat brand en wat ons roep om ons monde oop te maak en ons hoofde op te lig, ons gedagtes tot U terug. Ons wil U loof, ons wil U prys, want U verdien elke bietjie wat ons gee en nog meer. En Vader, daar by die huis waar mense vandag sit, of waar mense na hierdie woorde luister vandag, wil ek spesiaal vra, dat die woord wat gespreek is vandag, sal uitgaan en krag dra en U kinders terugtrek, om die lof en eer aan U te bring, want U is waardig. Plaas die spreker ver achter. Het is net 'n krom en skewe instrument. Maar mag U verheerlik word, want U verdien dit. U is God. Hy is waardig om die boek te neem en die seels oop te maak, want hy is die lam wat geslag is vir ons sondes, vir my sondes. Hy is die God wat voorsien, hy is die God wat lief het en wat omgee, die God wat betrokke is, die een wat ons nie wees achterlaat en ons verlaat het nie. Hy is hier, hy is betrokke. Daarom vra ek vandag dat U elkeen se hart sal oplig, sal terugtrek, en dat U nie net sal staat maak op elkeen se eie keuse om terug te keer nie, maar dat U hulle sal neem by die hand en hulle nader trek met U reddende regterhand, met U liefdevolle arms hulle sal toevou, dat hulle weer U liefde sal ervaar, soos nog nooit van tevore. Raak U kinders aan, Here, net soos wat U goed denk. En mag jy altyd deur die lof en eer ontvang. Want dit is wat jy nodig het. Dit is wat jy toekom. Is my gebed in Jesus se naam. Amen.
Jesus.